Twee verskillende monsters van onsuiwer kalsiumkarbonaat met gelyke massas reageer met 0,1 mol per kubieke desimeter swaalsuur. Aanvaar dat die onsuiverhede nie reageer nie. Die grafiek toon die volume koolstofdioksiedgas vir elke reaksie geproduseer. Wanneer dit met reaksie 2 vergelyk word, watter een van die volgende stellings verduidelik die kurwe verkry vir reaksie 1 die beste? Die korrekte antwoord is D. A verwys na die temperatuur. Nou, as die temperatuur hoër is, dan gaan die reaksietempo hoër wees, maar die volume koolstofdioksied wat geproduseer word, gaan nie beïnvloed word nie. So A is nie reg nie. B verwys na die oppervlakarea. Dis soortgelyk aan temperatuur. As die oppervlakarea van die onsuiwer kalsiumkarbonaat groter is, gaan die reaksietempo vinniger wees. Met ander woorde, in hierdie geval gaan dit ook nie lei tot 'n groter volume koolstofdioksied nie. So B is ook verkeerd. So dit laat ons met C en D en beide verwys na die hoeveelheid onsuiverhede. Nou, as jy meer koolstofdioksied het, wat die geval is vir reaksie 2, dan gaan jy minder onsuiverhede hê. Met ander woorde, die onsuiverhede in reaksie 1 gaan groter wees as die onsuiverhede in reaksie 2. En dis hoekom D die korrekte antwoord is. Die laer koolstofdioksied gasopbrengs kan dus verduidelik word deur 'n groter hoeveelheid onsuiverhede in reaksie 1.